Jakobus 2 vers 1. My broers, julle wat glo in ons Here Jesus Christus, die Here aan wie die heerlikheid behoort, moet mense nie volgens hulle uiterlike beoordeel nie. Jakobus 2 vers 26. 'n Liggaam wat nie asemhaal nie, is dood, so is die geloof wat nie tot dade kom nie, ook dood. Johannes 6 vers 28 tot 29. Hulle vra hom: "Wat moet ons doen om te doen wat God van ons verlang?" En Jesus antwoord hulle: "Wat God van julle verlang, is dat julle moet glo in hom wat hy gestuur het." Jakobus 2 vers 17. Net so ook die geloof, as dit geen werke het nie, in sigself dood. Die werke van God is die geloof in die Seun van God, naamlik die Woord wat vlees geword het, Jesus die Christus. Die Woord uit die boesem van die Vader is die enige gebore Seun van God. Die Seun gebore uit die Maagd Maria is die Seun van die mens. God die Woord, neergedaal uit die hemele in menslike gestalte in die liggaam wat hy vir homself voorberei het. Die geloofswerk wat ons moet toepas is om die geloof van God in ons te laat werk dat Jesus Christus die Seun van God is. Die Heilige Gees openbaar in ons harte die Seun van God, die Woord in die verheerlikte Jesus liggaam wat die Seun van die mens is. God oorklee in vlees, geopenbaar as 'n Seun van God. Nou sê die Gees God rakende Jesus: "Dit is my Seun in wie ek 'n welbehae het, luister na hom." Die geloofswerk is om aan te beweeg of oor te skakel van wandel in die vlees na wandel in die Gees rakende hierdie realiteit. Van uitwoning uit Adam natuur na inwoning in Christus natuur, van leer aangaande Christus na wandel in die Christus Gees na die innerlike tot eer van Vader.